Season 2 of seisoen 2. Ag, seisoen. Ja, season is reg. Is dit reg? Ja. Om hierdie skoonheid van die maartlelie te bewonder, moet jy regtig baie vinnig maak om Tuin op die Brak te besoek. Nou sy vreeslike Latynse naam is Haemanthus cockneus, maar beter bekend sommer as die maartlelie. Vir my beteken 'n lelie altyd die volgende. Yesterday, gister, wat ons niks kan aan doen nie. Today, vandag, nou, wat ons iets kan aan doen. En die tomorrow, wat ons ook nie iets kan aan doen nie. So wanneer jy hierdie lieflike dame in jou tuin geplant het en in die potte van jou huis afgesny het om jou huis te verfraai, dink bietjie daaraan en kyk na die blare, soveelheid wat hy het, en weet ons leef nou. So geniet nou die maartlelie wat blom. Dis daar 'n mooi pink blom die. Maar eers kom ek gaan wys jou 'n mooier een, die maartlelie. Is dit die maartlelie, maar hy is pragtig. Ek is SB Williams, Ek is Anna Francis season 2. van So Plant Ons, Tuin op die Brak. Die maartlelie staan bekend as die Amaryllis, die Belladonna en die Night Lady. Hoekom hulle hom 'n Night Lady noem, is dit deur hy sy blare is weg en dan kom die stingel en dan kom die blom. Die maartlelie begin in Februarie, maar sy eintlike blomtyd is Maart maand. Dis waarvandaan hy sy naam kry, maartlelie. Die maartlelie is van Suid-Afrika, die Wes-Kaap en dan in die fynbosgebiede. Hulle groei daar ook. En daar is die hange. Hulle kom in roospink en ligte pink en wit, maar die maartlelie wat in die Wes-Kaap voorkom, is die ligte pink. Die maartlelie kan jy in potte en in die beddings plant. Die beddings is eintlik die beste waar hulle nie gesteur word nie. Het nie baie aandag nodig nie. So hulle wil rustig wees waar hulle ook al groei. Die maartlelie hou van volson en min skaduwee. Die maartlelie is gewild omdat hy in droë, kaal grond kom hy uit en dan steek sy steel uit, dan kry hy sy blomme. En die steel is kaal, daar is geen blare betrokke nie. Hy is ook, sal ek sê, in tuine gee hy mooi kleure aan die tuin. Hy kan as snyblomme in die huis gebruik word. Maartlelie is uniek deur die manier waar hy uitkom uit die grond uit sonder dat daar blare is. Ons hoop julle het episode 3 geniet waar ons gesels het en vir julle gewys het hoe pragtig die maartlelie is hier by Tuin op die Brak. Sien julle weer vir die volgende episode. Goed gaan. Is alright. Hy is alright. Daar ons het baie sê goedjies. Hy het ook 'n hart, Ja, ek is alright. want as hy jou hart, Ek is alright. moet jy maar laat een hom uittrek.